Nou kyk jy, ek kom stop hier by Japie vir ander goeders te vang. Ek kom op die job, nê. Nee. Hy's besig om saad te dip met 'n Seed Knock 2 van Agrisemble. So lank terug het ons video's gedoen van daai goed. Kom ons kyk of hierdie saaddipmasjien actually in praktyk werk. Japie, lyk dit? Dit is self. Nou vang ek jou om regtig op die job, nê. Nee. Ja, nee, heeltemal. Sê gou vir my, jy hierdie Agrisemble masjien wat ek jou kry toevallig toe jy nou besig om die goeders te dip. Hoe werk hy vir jou? Maak my lewe baie makliker. Jy kan enigiets opsit. Jy hoef nie iets te vat wat in die maatskappy kom nie. Jy kan enigiets opsit wat jy wil. En 2,5 ton 'n uur, so dit wat jy kan plant, kan jy mix. Nou, sê vir my, wat is jy nou besig om te mix hierso? Apron Celeste Cruiser. Slurry en dan my soja inoculant op die tweede bak. Wat jy hom daar hardloop. So, wat jy dan basically hier doen is jy gooi hom hier, is die een en dan jou inoculant is in die ander ene, né? Nee? Okay, Nou het hy nog 'n planter dispenser ook, maar ek het nie nou poeier wat ek opsit nie. My vraag is altyd jy weet met die goed, wie nou het my op Lucerne gesê, ja, hoe lank kan jy inoculant dip voor die tyd en hom dan nou laat staan? En nou teoreties seker, weet jy, 2 weke of 'n week. Praat van die goed is veilig tot op 21 dae, maar jy met die knoppies nou sien omdat ek dip en plant. Ek wil nou net sê die beste is Helse verskil. as jy elke dag soos wat jy kan plant kan mix, heel beste, né? Nee. Ja, ons mix in die oggend. Mix van 6 tot 8. En dan plant jy die hele dag daai saad uit. En kyk, hierso is nou, jy het sommer nou die tough bag wat daar bo hang, né? Nee, wat jy gekap het met die forklift om net oopgemaak. Hier is die saad wat basies hier uitkom. Nog 'n tough bag wat jy aan hierdie kant het en jy's maar hy koud hom mooi, né? Nee. Baie ja. Jy het al met 'n klomp saadkoudmasjiene gewerk. Happy met die ene? Baie. Baie happy, maklik om te stel. Geen BSD's wat sak maak nie. Net 'n knoppietjie maak vir jou, maar maklik om te kalibreer. Gaan. Einde van die storie. Nee, boss, simplicity is key. Ja, Piet, dankie. Okay, so, Agrisemble se Seed Knock 2. Daar kan jy sien daai ding werk, nee. Okay, luister hier, alle grappies op 'n stokkie. Ek dink een van jou belangrikste goeders is hoe later jy kan ent, hoe beter is jou resultate op die einde van die dag. Maak dit sin? Jy werk met lewendige goed. So, as jy belangstel, linkie bo of hier onder, kom met hulle in kontak. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.